Hoi daar, vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor dinge wat dood lyk. Kom ons kyk na 'n paar nuwe woordjies. Ontkiem is wanneer 'n saad begin groei. Organisme is 'n lewende ding. Uitbroei, 'n kyk en breek deur die dop van die eier waarin dit groei. Nou, dinge wat dood lyk kan lewend wees. Wat bedoel hulle daarby? Soms lyk dinge nie lewend of dood, maar dan is hulle inderdaad lewend. 'N Saad lyk nie lewend, maar as ons dit plant en water en hitte gee, begin dit groei. Wanneer 'n saad begin groei, sê ons dit ontkiem. Die ontkiemende saad word 'n plant. Hier is 'n voorbeeld van 'n saad wat ontkiem en 'n saailing word. Gis is 'n baie klein organisme. Dit word gebruik om brood te bak. Dit lyk asof dit nie lewend is, maar wanneer gis kos en hitte kry, groei dit. Eier. 'N Eier lyk asof dit nie lewend is, maar 'n jong kuiken kan binne in die eier groei. Wanneer die kuiken groot genoeg is, breek dit die dop met sy snavel. Ons sê die kuiken broei uit. Daar is 'n kuiken in sy eier en daar het hy reeds uitgebroei. Nou wat laat dinge wat nie lewend lyk, lewend word? Wel, wanneer die sade water kry, begin hulle groei. Jy plaas ook die sade op 'n warm plek. Sade het hitte en water nodig om te begin groei en lewend te word. Die gis begin groei wanneer dit suiker as voedsel kry. Dit het ook water en hitte nodig om te kan groei. Nou wat laat dinge wat nie lewend lyk lewend word? Ons het reeds 'n paar dingetjies genoem, maar wat nog? Wel, die kuiken het hitte, voedsel en lig nodig om groot genoeg te raak om te kan uitbroei. Die wyfie voël sit op die eier om die kuiken warm te hou. Die kuiken kry voedsel uit die eiergeel en dit kry lig deur die eierdop. Kom ons kyk na aktiwiteit 1. Hulle vra vir ons moet na die prente kyk van die eiers wat uitbroei. Daar is die prentjies A, B, C en D. Nou, dit is nie in die korrekte volgorde nie. Jy moet dit uitknip en plak, sodat dit in die korrekte volgorde is. Die eerste een sal wees B, dan D, dan C en dan A. Hoekom as jy na die eier kyk, sal jy eers sê dit is nie lewend? Want die eier beweeg nie en toon geen tekens van die lewensprosesse nie. Verduidelik hoe hoenders voortplant. Hoenders lê eiers waaruit kuikens later broei. Bestudeer die foto van die hoender wat op haar nes sit en verduidelik hoekom sy op haar nes moet sit. Sy sit op haar nes om die eiers warm te hou. Noem 2 ander lewende dinge. Kieme, mense, plante, jy kon enige ander 2 genoem het. En dit is al vir vandag se lesie. Sien julle binnekort weer vir nog 'n natuurwetenskap les.